Goed, ek is Henk Lou. Ek is die koshuisvader hier by Laerskool Trigard. Goed, ons het tans hierso so tussen 15 en 25 kindertjies wat behoeftig is. Die kindertjies is maar kindertjies wat in die gemeenskap kom ons sê geïdentifiseer is. Het sy dit van die dam is of kindertjies wat in die omgewing is wat behoeftig of uitgewys is en dan het ons gevoel om ons koshuis aan te wend om hierdie kindertjies te huisves. Die groot rede daartoe is dat ons voel ons wil vir hierdie kinders beter omstandighede skep. Ons wil graag vir hulle 'n lekker bed, 'n warm bed gee met lekker kos en 'n veiligheid en dan ook die geleenthede hier by die skool te kan bied soos in sport waar hulle kan gaan sport beoefen sonder dat hulle hoef rondgery word of waar hulle 'n probleem het met vervoer. Die behoeftigheid wat ons tans hier ervaar veral met die kindertjies is ongeveer so 10 keer beter as wat hulle by die huise het. So ons probeer regtig waar vir hierdie kinders 'n beter lewe bied hier by die koshuis. Want ons bekommernis is in 'n groot mate as hierdie kinders huis toe gaan naweke of selfs vakansies dat hierdie kinders glad nie kos het nie. En dit is vir ons 'n probleem wat ons graag wil aanspreek. Nou ja, ek wil ook vra dat julle tog by die Food Bank projek betrokke moet raak, ons jaarlikse projek van die bulletin en die boxes to go. En ek wil ook aanmoedig dat u dan nou ook julle of boxes moet gaan afhaal by Lykemoosie en ons wil ook by voorbaat baie dankie sê vir almal wat ook ons gaan ondersteun want soos ons verneem kry ons dan nou ook hierdie jaar hierdie skenking hier by Laerskool Trigard. Baie dankie.